Interessantste ding die naweek uitgevind. So die average salaris in Suid-Afrika is min of meer tussen 28 000 en 30 000 rand. So as jy iemand is wat vir 'n baas werk en jy maak die average salaris wat 'n Suid-Afrikaner kan maak, aka tussen 28 en 30, dan is hierdie video vir jou. Kan ek net vir jou sê, en hier is nie om te brag nie, dis actually om vir jou te wys wat moontlik is, alright? Ek het jou average salaris gemaak in die laaste 14 dae in Oktober as 'n 21-jarige met geen skills nie, geen werk nie, geen graad nie, van my foon af met Wi-Fi. En weet julle wat is die mees insaneste ding van alles? 4 maande terug het ek net soos jy gedink dat ag nee man, hierdie kan nie werk nie. Ag nee man, hierdie is dit is 'n scam. Hier sit ek 4 maande later. Ek het 'n week terug my besigheid gaan registreer legally om tax te betaal by SARS. Eerstens, dit wys vir jou dis legal. Tweedens, ek het letterlik al twee keer six figures gemaak, oor die 200 000 rand. Ek's 21. So as jy die average salaris in Suid-Afrika maak, wil ek vir jou sê, soos, jy kan triple dit maak met halfte minder se tyd. So ek wil jou graag wys om te doen presies wat ek doen, want I'm not gonna gatekeep. Hier is ek, ek's 21. Ek meen, wat kan jy doen met 'n graad en experience? So los my jou in die comments en dan gaan ek vir jou alles stuur.